Baie welkom. So in hierdie video gaan ek vir jou wys hoe om die selfoon toepassing te gebruik om 'n gitaar in te stel. So jy sal opmerk dat terwyl ek praat, dat die naald heeltyd heen en weer beweeg. Dit is omdat hierdie toepassings baie sensitief is vir klank. So wanneer jy 'n gitaar instel, is dit altyd goed om in 'n omgewing te wees waar dit so stil as moontlik is. So al wat jy doen is, ons gaan die onderste snaar is jou eerste E snaar. So dit is die enetjie wat dan nou groen nou op die skerm is. En al wat jy doen is jy gaan die onderste snaar strum sonder om enige iets hierdie kant te druk, gaan jy hom strum en dan gaan die naald vir jou wys of die snaar dan nou te slap is of te styf is. So kom ons kyk. Goed, jy sal sien hy's onder die groen aan die linkerkant. So nou gaan jy hom 'n klein bietjie stywer draai, millimeters op 'n slag en weer strum. Hy is nog steeds onder, so ons draai hom nog 'n bietjie stywer. Jy sal sien hy is baie naby aan die middelste streepie van die E, maar hy is nog 'n bietjie onder, so ons draai hom nog so 'n bietjie. Byna daar. Daar is hy. Hy is nou amper so titseltjie oor, so ons draai hom so klein bietjie terug. Daar is hy. Daar is hy mooi reg. Goed, so die volgende snaar, jou tweede snaar met ander woorde, is dan die B. Nou baie van die toepassings stel homself op. As hy nie doen nie, dan druk jy maar net op B en jy stram jou tweede snaar. Goed, so hy is ook te slap. Stram stywer. Daar is hy op die middel. Goed, dan vat ons die volgende een, dit is jou G en dit is die derde snaar. Jy sal sien, hy is weer 'n bietjie te styf, hy is aan die regterkant van die streepie, so dan maak jy hom so klein bietjie slapper. Nog so titseltjie. Daar is hy baie mooi reg. Goed, jou vierde snaar is dan D. Jy sal sien, hy is ook te styf, ons draai hom 'n bietjie slapper. Daar is hy baie mooi. En dan jou vyfde snaar is A. Goed, hy wys heeltemal te slap, ons maak hom stywer. Daar is hy, hy lyk vir my reg. Daar is hy, en die laaste een is weer 'n E, dis jou heel boonste snaar 6. Hy is heeltemal te pap. Daar is hy. En dan kan jy maar 'n akkoord speel en hy behoort mooi te klink. Daar is hy. Perfek. Sien jou weer in die volgende video.